Zaar, kom Sien, kom. On the double. Hallo, love. Hallo. Hoe gaan dit? Oh, so beautiful. Relax, okay? Moet ek relax, ek draai. Jou gemis, man. Ja. Jy kan lê as jy wil. Zaar. Hoe gaan dit? Gaan dit net aan? Zaar. Ek hoor jy het vir Tommy gebyt. Ons moet uitfigure hoekom. Tel baie sadness op, tou. Ag, daai sagte velletjie. Ag, sjoe. My tande het nie hierdie sagte velletjie vinnig gebyt. Ask jy skem. Misie vir Tommy. Misie companionship. Dis 'n bound overstep. So jaloesie het op 'n stadium op 'n rol gespeel. So ek dink dat mense want die leeu en die hond saam was 'n attraksie. Baie mense kom en dan aandag aan Tommy gee. Raak jy ook jaloers? Maturity. Sexual maturity bereik. Gaan jy wees saam met Tommy en hoe kan wees? Okay, soos hy wys 'n spieël wat gebreek is, so ek dink nie Zaar en Tommy sal weer saam kan wees. Hoe onderskei jy? Want ek verstaan net van wat ek nou geobserveer het, jy kry baie goed gelyk. Wat kom van hulle af en half hoe weet jy wat projekteer jy op hulle? Ek moet my gedagtes afsluit. Ek moet my mental toemaak, afsluit. En dan enige iets wat deurkom, weet ek is van die dier af. So as my fokus is ek werk op die dier, gaan ek absoluut net my fokus op die dier. Haar ander ouetjie moet maar in die stal vir my skree. Baie keer gebeur dit jy loop op by, "Hey, hey, kom help," of iets. Maar dit gaan oor waar my fokus lê. Oh my God. Nee. En as jy so lag hierso nee, en want hy gee persoonlike goedjies deur wat ek glad nie op kamera sal sê nie. Okay. Oh, ek kom. Hallo. Sy's nie gewoonlik aggressief nie, maar sy sal nou ja, en die wie's daai voel? Waar gaan jy praat, broer? Net nie. Ja. Dan nou nog. Relax. Ignore the bird. Jy was stres.